Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Een van die mees treffende gedeeltes in die Bybel is die gedeelte van die pottebakker in Jeremia 18. God het vir die profeet Jeremia gesê om af te gaan na die pottebakker se huis en te kyk hoe die pottebakker besig is om kleipotte te maak. En hy skryf toe die volgende in Jeremia 18 vers 3 tot 6. Toe het ek afgegaan na die huis van die pottebakker en hy was juis besig om 'n stuk werk op die skywe te maak. En die voorwerp wat hy besig was om te maak, het misluk. Soos dit gaan met klei in die hand van die pottebakker. Maar hy het daaruit weer 'n ander voorwerp gemaak, soos dit in die oë van die pottebakker reg was om dit te maak. Toe het die woord van die Here tot my gekom en gesê: Sal ek nie soos hierdie pottebakker met julle kan maak nie? Is jy iemand wat buigsaam is in hierdie lewe? Dis belangrik dat jy sal wees. Want solank as wat jy buigsaam is en God toelaat om in jou lewe te werk, sal God jou altyd vorm in iets wat hy kan gebruik. Jy sien, die wonderlike ding van die God wie ons dien, is dat hy gooi nie klei weg wat deur omstandighede gestamp en gemisvorm is nie. Nee, hy vorm dit oor. Hy maak dit nuut. Die pottebakker druk ook nooit die klei af nie. Nee, terwyl hy besig is om die klei te vorm, lig hy die klei die heeltyd op en vorm dit dan soos wat dit op die wiel in die ronde draai. Net so ook in jou lewe. Wanneer die lewe jou afdruk, tel God jou voortdurend op. God se voet bly ook altyd op die wiel. As Satan kon, sou hy al lankal van die wiel afgegooi het. Maar hy kan nie, want God bly in beheer van jou lewe. So weet vandag, net soos die klei in die hand van die pottebakker, so is jy vandag in God se hand. Here, soms kan die druk van u hande wat besig is om my te vorm, vir my oorweldigend voel. Maar ek weet dat u net die beste in my na vore wil bring. En daarom kom ek vandag en gee ek myself opnuut oor aan u. Vorm my, maak my, vul my en gebruik my soos wat u goed dink. In Jesus naam bid ek dit. Amen.